Marius is over die baard en die krulle hare aan sy rechterkant staan op handskap. En aan hulle, as hulle linkerkant, hulle vrouwmens met een rooie gestreepte topje, dis Alta. Sy sê ook hier die slijkjes waar vanaan, daar is Marius, hy die man gaan braai vanaan, die hoore trip en hoener. Sy kom maar uit. Sy vir hy man een 50 randje.